Moneyweb wat verantwoordelik is vir RSG geld sake doen tans 'n potgooi reeks oor sake en ander prominente figure in die finansiële omgewing. Die klankbaan van die gesprekke getitel deur Echelon word volledig op die Moneyweb beptus gestel. Dit is www.moneyweb.co.za. Om na 'n video-opname van die volledige honderde te kyk, gaan gerus na youtube.com/forumteskynstrepmoneyweb Ons skas aan hierdie hoor echelon gesprek wat op Woensdag 22 Mei 2013 opgeneem is, is Kani van der Linde, Suid-Afrikaanse hoof van die internasionale Sandoz farmaseutiese maatskappy. Goeiedag uh, Kani en hartlik welkom by RSG Geldsaake en Moneyweb. Dankie Andrius, goeiemôre. Vir ons oor Kani van der Linde, die mense vra, vertel vir die luisteraars meer van die Sandoz farmaseutiese groep. Em um, Andri Sandos is 'n uh, maatskappy wat aan die Novartis groep behoort. Em um, ons is Katans besig in net oor 140 lande in die wêreld. Ons is die tweede grootste farmaseutiese maatskappy baie jy kyk na em um, produkte wat patent verloor het wat ons versprei in die wêreld. So ons groot fokus is baie hoë kwaliteit em um, toeganklike medikasie vir die groot deel van die bevolking. So koste-effektiwiteit is baie belangrik en kwaliteit baie belangrik in ons fokus in terme van produkte. So wat behels julle gesake uh, aktiwiteite hier in Suid-Afrika spesifiek. Ons ontwikkel, ons vervaardig en ons verkoop bemark farmaseutiese produkte oor 'n wye reeks van terapeutiese klasse van onkologie deur toe normale antibiotika uh um, OTC produkte in die toonbank oor die toonbank wat pa, pasiënte in die apteek kan koop vir normale verkoue's regdeur kardiovaskulêre medisyne, bloeddruk medisyne, so baie wye reeks. Is dit 'n oorspronklike medikasie wat uh, jy ontwikkel of is dit generiese of is dit sommer althou? van ja, is al twee. Baie as jy kyk na ons maatskappye in 'n totaal het ons Novartis groep wat absolute innoveerende medikasie is. So baie van dit kom deur na die Sanidos groep toe. Binne in die Sanidos groep in terme van ontwikkeling doen ons biosimilar medikasie. Hy's baie gekompliseerde medikasie spesifiek vir kanker. En daai is 'n ontwikkeling wat Sanidos self doen. So ons het innovering, maar ons doen ook produkte wat patent alreeds verloor het ook nou vir ons 'n enkele van die uh, bekendste produkte wat jy ontwikkel en versprei sodat ek nou kan hoor of my kopseerpille dalk ook daarbye is Hy dink as hy kyk na die die produkte wat 'n normale persoon in die straat die meeste sal ken is iets soos ICC. ICC is 'n produk vir wat nou in hierdie tyd van die jaar vir verkoue in al die apteke baie beskikbaar is. En pyn is Ibu pyn, Ibu pyn 4, dentepyn, dentepyn 4. Daai tipe produkte is wat die normale man op straat sal sien want hy kan dit koop oor die toonbank. Die ander produkte is oorwegend voorskrifmoere syn, so dis agter die toonbank. Dis wat 'n dokter 'n voorskrif moet gee en is wat die apteker moet dis pensier agter die toembo. Nou kom ons 'n uh, verskrif vir uh, die gesprek na Kani van der Linde, waar die eerste lewenslig gaan aanskou en groot geword. Ek is oorspronklik gebore in Klerksdorp. So in die ou Wesrandse ware in Klerksdorp gebore. Ehm um, my skoolloopbaan van graad 1 af reg deur tot aan die ander kant weer mag universiteit alles koshuis gedoen. Nelspruit Laerskool kos 6 tot Afrikaans hoër Seenskoon in Pretoria hoërskool en van daar studeer en weer mag So waar het jy gestudeer? Wat het jy Oors, toe gestudeer? Oorspronklik het ek ehm um, tandtegniesie studeer. So dit was my ehm um, my oorspronklike passie gewees op skool. Ek het gedink as ekhou gaan kyk na tanddeelkunde en tandtegniesie, daai ouens moet 'n baie lekker werk hê en as jy kyk die ouens wat ek daai tyd geken het, het gelyk of hulle goed gedoen het. So dis wat ek oorspronklik gaan studeer uitklaar gemaak. Weermag het vir my studies bestaan en toe terug Weermag toe ehm um, vir Emeliter Hospitaal gewerk daar. En agterkom dis nie regtig wat ek wil doen nie om yeldag agter 'n punt te sit en in tande te maak is baie lekker en goed maar dis nie in my persoonlikheid nie. En toe da begin besigheid bietjie studeer en 'n uh, oorspronklike werk gekry as 'n vertegenwoordiger by Welcome Pharmaceuticals, teen so 20 jaar terug en toe van daardie klomp mergers gegaan en daai Industrie tot waar ek nou vandag is in in die Sanofi groep. So wanneer het jy toe by eh uh, Sandoz uitgekom? Sandoz het ek nou net oor die 2 jaar by Sandoz. So ek het 2 jaar terug daar aangesluit as kommersiële direkteur en oorgeneem in die maatskappy verlede jaar Januarie. So as hoof van die maatskappy nou 'n jaar en 'n half aan praan die gang. Wat is uh, jou lewens uh, motto as 'n sakemees en eh uh, meer spesifiek dan nou ook desta as sakeleier? Antjie, ek dink wat vir my in persoon baie belangrik is dat mense moet moet hulle self toewy. Jy moet dink oor wat jy doen, regtig besluit wat jy regtig regtig wil doen en dit baie goed doen. Baie mense sien ek wat in die organisasies inkom waardeer wat. Baie vinnig wil beweeg, baie goed wil doen, maar baie min van die goed baie goed wil doen. En ek dink as 'n ou regtig soos die Engelandman sê en longevity in jou karier wil hê, moet jy fokus op wat jy doen, dit baie goed doen en toepas en nie kort stappies in die, in in jou beroep wil neem. 'n uh, agtergrondinligting stuk oor jou beroepsprofiel dis eg Kani van der Linde het nog nooit te verkoopsteiken misgeloop nie of op sy begroting oorbesteene is dit die waarheid. Soveer is dit die waarheid. <laughs> dis nie die, dis dit nie maak se ek dink hy moet moet goed in perspektief sit. Um vir die, vir 'n groot maatskappy en ek dink enige organisasie ons almal het 'n het 'n topline sales wat ons wil doen en moet doen maar dit is dit is daai wat wat die op die einde van die dag in die bank sit vir die organisasie wat die mees belangrikste is en dit is om daai ballansering te kry tussen dit wat jy inbring bo en dit wat jy bank onder en dit is maar hoe 'n oue P&L in die middelkant moet ha hanteer en in bestuur sodat die maatskappy op die einde van die dag iets het om weer te herinvesteer. Dit uh, klink vir my na uiters dissipline wat jy hier aantaf. Uh, hoe kry jy dit reg om die soort van dissipline amper wil ek sê eers te ontwikkel by jouself en dit uh, dan te bemester daarbye te hou. Vir my in terme van elke dag werk, ashou eers kyk op die werk is aktiewe betrokkeheid. Jy moet elke dag betrokke wees by by elke liewe ding. So in sommige opsette kan mense dink jy jy kyk oor hulle skouer en jy wil hulle besigheid vir hulle bestuur, maar in ander dele is mens vraag vraag, so mense baie regte vrae aanhoudend vra sodat mense dink oor die besluite wat hulle neem, is dit die regte besluit vir die organisasie. En dit kom van van kleinsaf aan wat hou doen en hoe jou ouers jou leer en hoe jy groot word. As jy mense leer van klein se om 'n ding reg te doen die eerste keer en as nie reg is nie, doen hulle hom oor en oor tot hy reg is, dit leer 'n ou hom om om daai dissipline te kry om om toegewyd te wees, om betrokke te wees. As al mense uh, sulke dissipline handhaaf soos jy gesê het, sekerlik het dit sy voordele wat jy uitgewys het, maar beteken dit nie dat 'n mens miskien in 'n noue baan, in 'n beperkte baan, veral in 'n wisselvallige en veranderlike sake omgewing kan begin beweeg dat jy in daai stryk gaan trap. Definitief. Ek dink hy ou moet ou moet, moet baie seker maak dat jy nie die kreatiwiteit uit die, die besigheid uithaal nie. En en dis be, dis belangrik en dis belangrik vir ons binne ons besigheid in in Suid-Afrika ook. Ehm um, ons het 'n uh, 'n projek wat ons van van Stapol stuur en en ons doen dit 2 of 3 keer per jaar wat ons 'n uh, besigheids challenge uit dit vir die organisasie ons skets 'n uh, teoretiese probleem vir 'n organisasie en sy enige iemand in enige groep hoe jy hom ook al bymekaar sit as 'n individu of 20 of 100 mense bymekaar moet opkom met 'n oplossing hulle kom Verduidelik daai oplossing aan ons as 'n senior bestuurspan en so kies ons die beste groep en sit hulle voor as se organisasie en sê dis die beste entrepreneurs vir daai spesifieke projek en dan gee hulle ook iets vir dit wat hulle gedoen het. So hou moet altyd probeer om my innovering in die organisasie ook aan die gang te hou. Ek uh, wou vir jou vra wat beïndruk jou van mede kollegas se uh, wat is jou gunsteling werkomgewing? kunslings werkomgewing as as jy die groep saam het as maak jy se hoe die groep in die organisasie is in terme van vlakke nie maar waar mense aktief deelneem moet oplossings voorhand kom en nie die heeltyd sê ja maar nie. Ehm um, die oomblik as ek 'n opmerking kry in, in enige van van die interaksies en is ja maar dit of ja maar dat. Daai probleem is is regte frustrasie en dit gebeur baie en en ek dink in baie besighede. So ou moet verby daai kom jy moet daai ouens kry om te dink altyd 'n oplossing op die tafel te hê. Dit is vir my die lekkerste interaksies. Ons uh, praat met Kani van Delinde Suid-Afrikaanse hoof van die internasionale Sandos farmaseutiese maatskappy. Kani mededinging in Suid-Afrika, baie preslis ook uh, in hierdie farmaseutiese bedryf, dis geweldig taai. Wat doen julle sonder om nou al julle sake geheime weg te gee om die mededingende voordeel te behou en om uh, dan uh, julle oppositie in die proses uh, te klop? en ek sê dink as jy gaan kyk waar ons is in die sogenaamde generiese mark, is die belangrikste belangrikste ding om produkte tot die mark te bring. Die persoon wat eerste tot die mark kom het die voordeel en dis waar die innovering en die energie in en die dryf moet ingaan. Ons om baie hard te werk om nuwe produkte in die pipeline te kry, die registrasies te kry en op die mark te kry. 'n Groot uitdaging vir ons almal in Suid-Afrika is maakie saak en watermaatskappye is nie laat die produkte baie stadig tot die mark kom. Dit vat in Suid-Afrika gemiddeld 4 4 en 'n half jaar. Ek sit met voorbeelde van by die 9 jaar wat dit vat om produkte geregistreer te kry in die land. En dis 'n probleem. Dis 'n kosteprobleem, is 'n probleem vir alle farmaseutiese maatskappye. Watter persentasie van die produkte wat julle bemark? Ons kan nou miskien sommer maar in twee deel hier die generiese en die oorspronklike produkte word in Suid-Afrika ontwikkel en watter gedeeltes voer julle nou van die buiteland af in? As jy kyk na 100%, as jy nou 100% van ons besigheid kyk, word 'n derde van ons besigheid fisies hierso gemaak. So ons doen dit in ons fabriek in in Kempton Park. 'n Derde van ons produkte voer ons die balk in en dan word dit hierso verpak vir die Suid-Afrikaanse mark en 'n derde van ons produkte kom van oorsee af indirek van daai. Kan jy toe eh uh, generiese medisyne ingekom het te uh, generiese medisyne produkte 'n paar jaar gelede, dekade of wat gelede? Do was daar 'n element van weerstand hier in Suid-Afrika daar teengewes. Um wat is hy gevoel destyds dat generiese medisyne nou met oorgawe aanvaar in die mediese wêreld en onder pasiënte? Watter persentasie van die produkte wat jy verkoop is generies van aard, watter is oorspronklik van aard? As jy kyk na die Suid-Afrikaanse mark, die totale mark is helfte van die mark in terme van volume is nou generiese. So in die laaste paar jare het ons 'n baie goeie groei gesien, maar ek dink 'n mens moet dit in perspektief sien. As jy gaan kyk na Amerika en Europa en lande soos Duitsland wat regtig er eerste wêreldse lande is, generiese verbruik daan in terme van volume is, is 90%. So ons is baie ver af van waar hulle in die wêreld is in terme van die generiese gebruik is daar 'n groter toename definitief ek dink 'n groot dryf word gedoen deur die mediese fondse 'n groot dryf word gedoen deur maatskappye en die regering self want daar Daar is 'n wanvertroue oorspronklik geweest en dit is maar gedryf deur farmaseutiese maatskappye hulle self om te sê jou innoverende produk is beter as jou generiese produk. Maar sistematies is dit besig om met die stelselui te gaan en hoe meer mense generies gebruik, 인 sien dit werk werklik hoe meer sal daai persentasies verander. Daar was ook kommer dat die koms van generiese medisyne tot gevolg kan hê dat die ontwikkeling van oorspronklike produkte uiteindelik daardeur benadeel kan word dat dit geweldig daaronder kan lei wat is julle ervaring is was daai kommer offers dit steeds gerigverdig nee ek, ek, ek dink in die eerste wêreld soos ons dit regtig nee 'n kommer nie want jy het 'n patent reg jou patent reg strek van 12 tot 20 jaar periode in daai tyd het jy genoeg tyd om jou geld terug te kry wat jy gespand spandeer het in jou ontwikkeling en dan moet jy die mark oopmaak vir generiese om in te kom om regtig gekoste besparing vir die populasie te kry want die oomblik as jy dit doen is daar meer geld beskikbaar in daai mark om te betaal vir die nuwe iroe viring soos kanker en daai tipe van medisyne wat baie baie duur is nou kom ons sou draai die gesprek weer terug na Kani van der Linde en kulle van die grootste beroepsuitdagings waarvoor jy nog te staan gekom het Em um, my bestaande een is seker een van die grootste want em um, as jy kyk hoe Sanidos is wêreldwyd. Ons is die tweede grootste firma in wêreldwyd in elke terapeutiese klas, maak nie saak so of dit onkologie of antibiotika of em um, veniesemerisine of dermatologie of oogkunde is ons nommer 1 in die wêreld in daai klasse. In Suid-Afrika is dit nie die geval nie. Suid-Afrika is ons nommer 4 in Suid-Afrika in die generiese mark. So die groot uitdaging is, is om hierdie organisasie wat so groot is in die wêreld te kry my speelbeeld in Suid-Afrika te, want Suid-Afrika het nog nie die mag gesien en die goeie goed wat te sê is dat's in Suid-Afrika kan doen nie. So dis my grootste uitdaging op hierdie stadium. Dis 'n uh, ontenseglike groot uitdaging vir allese mense kyk na die grootte van julle internasionale maatskappye om te kyk hoe ver, hoe wyd julle betrokke is en natuurlik sou sal jou vertoning hier in Suid-Afrika jou prestasie gemeet word te wat in die res van die wêreld gebeur. Hoe nader jy self uh, die soort van uitdaging om te verseker of hom dan te probeer uh te verseker dat jy net die beste lewer en uiteindelik sukses behaal Vir my is om nou te kyk hier in Suid-Afrika. Suid-Afrika is vir my die mees belangrikste en ek is ook verantwoordelik vir die die ooste van Afrika. So ek het 21 lande in die ooste van Afrika waar ek verantwoordelik is vir. En ek vat nie 'n speelbeeld van Europa of Amerika en sê dit pas in Suid-Afrika nie. Vir my is om te kyk wat regtig nodig is vir vir die Suid-Afrikaanse pasiënt op die straat. En eerste plek uit toeganklikheid tot 'n produk nodig en hyte 'n hoë kwaliteit nodig en 'n produk teen 'n baie koste-effektiwiteit. So my is om 'n portefolio te ontwikkel wat pas in Suid-Afrika en dis presies wat ons doen op hierdie stadium is om die proregte produkte in die Suid-Afrikaanse stelsel in te kry om registrasies te kry om die regte produk in Suid-Afrika vir ons populasie te hê. Waar sou jy sê skiet te Suid-Afrika farmaseties gewys tekort? Waar is daar ruimte vir verbetering? Ek dink die die grootste ruimte vir verbetering is in die registrasies van van produkte. Omrede dit so lank wat as jy kyk in die res van die wêreld is dit enige iets van 6 tot 18 maande vir registrasies. Ons is buitensporeg lank en dit is nie omdat ons 'n uh, stelsel het wat nie werk nie. Ons het net nie die kapasiteit nie. As jy kyk na die medisynebeheerraad en, en die geregistreerde wat medisyne moet registreer, hulle het so baie werk en soveel werk om te doen dat hulle net nie die kapasiteit het nie. Ek dink van 'n regeringsoogpunt in die departement van gesondheid spandeer al nie genoeg tyd en aandag om genoeg mense daarin te kry om hulle op die regte kennis vlak te kry om produkte vinnig genoeg te registreer nie want die oomblik as dit gebeur as 'n produk vandag R100 kos byvoorbeeld en die eerste generie kom tot die mark kos hy 70 by die tweede derde een kos hy R40 insa 5 of 6 is dan sit af nou R8 9 10 vir die produk. So en dis hier groot ding as ons daai en jy kan regkry om produkte vinnig maar toe te bring. Kom hier prys baie af, die toeganklikheid word baie beter. Kan ek kom ons praat oor daardie produkte wat jy ontwikkel. Waar is die ruimte vir verbetering daaro? Waar skiet die farmaseutiese, die mediese, die medisyne wat beskikbaar is nog tekort vir die behoeftes van die pasiënte daar buite, die siektetoestande. As jy kyk na die siektetoestande, die mense word baie ouer. Ons as ons kyk nou in terme van mense, jy kry nou 'n groot deel van die populasie wêreldwyd wat al begin oor 100 jaar. So die siekte wat ons nou Nou moet behandel en vorentoe behandel is baie moeiliker as die siekte wat ons 10 jaar of 20 jaar terug moes behandel het. So baie navorsing word nou in die ouer pasiënte gesien en daai siektetoestande wat hy kry op ouderdom van 80, 90 en daai jaar. So daar moet baie spandeer word. Geef vir ons enkele van die voorbeelde van die siektetoestande. Kanker is 'n baie goeie voorbeeld. Baweland het baie vroeg begin. Dit kan ook baie laat in 'n persoon se lewe begin. So kanker is ding in terme van artritis, daai tipe van navorsing rondom artritis is baie belangrik om te doen enige pasiënt wat oud word het sekere druk in sy imiensstelsel en in sy lewe en ons kom dit nou eers agter as ons moet begin pasiënte werk wat te 100 jaar oud is. Daar is baie mense in hierdie lande wat aan kanker doodgaan. Maak julle beduidende vorm vordering met middele wat kanker kan beveg. Ja, definitief. Ek dink daar is daar is baie goeie navorsing, daar's baie goeie produkte. Die ongeluk op hierdie stadium is dat die produkte baie baie duur is om om um, seker te van die behandelings kan tot 4.500.000 rand te behandelings kos en baie min van die mense kan dit bekostig. So die groot ding is daar vir ons tipe van maatskappye om tyd en aandag en baie geld daarin te spandeer sodat ons produkte tot die mark kan kry om dit te halveer. Ek meen al al halveer jy dit is dit nog baie dierder, maar die elke liewe voorskrif wat ons kan halveer, gee weer toeganklikheid vir 'n nuwe kankerpasiënt wat hom nie voorheen gehad het nie. Tot watter mate moet uh, medisyne produksie sou jy sê vir meerder in hierdie land toeneem om aan die behoeftes te voldoen. Die groeiende behoefte jy het reg nou net uh, gesê, mense word baie ouer, so in nou 'n ander woord meer mense en dalk nog meer sieker mense wat langer lewe. Daar's 'n groot kapasiteitstekort as jy kyk na nasionale gesondheid, want die moderne maatskappy op hierdie stadium Ons baseer sy tyd en aandag op 'n populasie van 7 miljoen, maar ons het 52 miljoen mense om te behandel. En dis hoekom jy kyk na nasionale gesondheid. Ashou gaan kyk vir al daai 52 miljoen, is daar baie kapasiteit nodig. So dit is nodig dat maatskappye hierso is wat fabrieke in Suid-Afrika het om produkte vervaardig. Dit is baie belangrik, maar ons het nog nie ons is nie naby die punt van die ysberg in terme van die hele populasie behandel nie, want ons doen dit nie op hierdie stadium. Wat maak jou opgewonde van die uh, werkomgewing, die farmaseutiese omgewing waarin jy nou uh, jou dagdag verrig. Elke dag is anders en ek dink op die einde van dag die die lekkerste ding is ou gaan slaap en jy regtig dink terug oor die dag en sê wat het jy verander? Boonbehalwe wat jy probeer in die besigheid wonder is jy verander 'n persoon se lewe. En ek dink ons moet ons aandag op die pasiënt hou op die einde in die begin en die einde is alles rondom die pasiënt. Dit is nie wat ons in die maatskappye doen nie, is nie tipe van die produk nie, dis die verandering wat ons in 'n pasiënt se lewe maak in terme van minder pyn of langer lewe. Die tyd is besig om as in te haal hierso 'n plaaslike medisyne pryse, die word dikwels as te hoog beskou. Uh of uh, pryse nou te hoogs of dit nou nie is nie, dis sal ek dit kan sê nie. Wat is jou kommentaar? Kan daardie pryse op enige ander manier goedkoper, die medisyne beskikbaar gestel word met miskien nuwe tegnologie, nuwe metodes. Wat is die toekoms? gaan dit net duurder word of kan dit dalk goedkoper word? Nee, dit dit kan definitief goedkoper word en ek dink 'n goeie voorbeeld is kompetisie. So, hoe meer produkte na die mark toe kom en hoe vinniger hulle na die mark toe kom, hoe meer kompetisie is en dit dryf pryse outomaties af. Ek dink hulle gaan kyk na die medisyne pryse. Dit word gereguleer in Suid-Afrika. So ons kan nie 'n prys vat nie. Ek kan nie môre oggend uh, besluit ek vat 'n 10% verhoging nie. Ek kan net 'n verhoging van wat die regering vir my gee. So daai is baie sterk gereguleer. Daar nou is baie gesprekke wat sê as jy kyk na die medisyne in Suid-Afrika teenoor ander plekke in die wêreld, is dit duur in Suid-Afrika as in ander plekke. Ek dink ou moet 'n balans kry in terme van die die mandjie van medisyne wat jy het as jy kyk na die pryse in Suid-Afrika en die res van die wêreld. En dan word baie goed van die regering gedoen om te sê hulle doen meer werk en kompetisiekommissie gaan daaraan kyk in terme van medisyne en ek welkom dit want dan um, hoe meer ou die stelsel oopmaak om te kyk na na pryse, nie noodwendig medisyne nie, maar elke liewe element in gesondheid wat koste dryf. Hoe beter is dit vir die pasiënt op die einde van die dag. So dis nie net die medisyne prys nie, maar dis elke liewe element waar daai pasiënt na toe moet gaan in terme wat koste opdryf in die stelsel. Vir ons goed, kom ons praat oor eh uh, Sandoz se toekoms hier in Suid-Afrika. Julle visie, waarheen as julle hierop pad eh uh, Nou gaan ek sommer vir jou vra wat is jou persoonlike visie ook nog? Vir vir my in terme van van Sanandos en ons Sanandos visie is ons wil die grootste farmaseutiese maatskappy in Suid-Afrika wees en ons wil dieselfde preentjie wat ons in die res van die wêreld het. Ek by hierdie mark in Suid-Afrika vir Sanandos baie vinnig ontwikkel. Ek wil hierdie pasiënt op straat moet weet dat as hy 'n Sanos produk gebruik, is dit presies dieselfde een as in Amerika, as in Engeland, as in Duitsland, as in Rusland, as wat ek nou verkoop in Ethiopië, Kenia, Zambia en enige plek. Ons onderskei nie tussen land en pasiënt nie. Dis presies dieselfde pasiënt. So dit is vir my baie belangrik. Ek dink 'n ander groot ding is ek hoop ek is daar in die tyd om nasionale gesondheid te sien en vir die groter populasie te wys die kapasiteit wat so groot wêreldwyse engine het vir 'n nasionale gesondheid en wat ons vir dit kan lewer. Ek kan net baie nukkig ingekome het, het vir die gesprek. Dit was heerlik uh om met jou te praat so tong en die kies ter afsluiting. Ek wil net weet of uh jy van daardie blou pille saamgebring het. Dis nou die blou pille wat so uitstekend werk vir 'n baie pynlike pynlike kopseer. Ons kan vir jou Andrei sief dit is nie 'n probleem nie. Dit was 'n heerlike gesprek. Wat is gehad het met Kani van Linde, hy is die Suid-Afrikaanse hoof van die internasionale Sandoz farmaseutiese maatskappy. Kani, lekker gepraat, heerlik gepraat. Voorspoed met uh, julle roeping, julle taak en julle uitdagings het in die farmaseutiese bedryf en met al daardie medisyne wat julle moet uh, ontwikkel om mense se pyn te verlig en hulle siektetoestande te verlig. Baie dankie Andrei van de en dan aan die einde van hierdie gesprek ons gas in hierdie hoor echelon gesprek wat op Woensdag 22 Mei 2013 opgeneem is nie was Kanye van Erlinde Suid-Afrikaanse hoof van die internasionale Sandos farmaseutiese maatskappy